Ons lees vanoggend verder uit die psalms. Ons is bij psalm 21. Ons lees uit die 83 Afrikaanse vertaling. Die opskrif is die koning vertrou op die Here. Psalm 21 vanaf vers 1. Vir die koorleier een psalm van David. Here, dit is oor die openbaring van uw mag dat die koning so bly is. Dis oor die oorwinning wat u hom gegee het, dat hy so jubel en juig. Die wens van sy hart het u vervul. Wat hy gevra het, het u hom nie geweier nie. U skenk hom voorspoed en geluk. U plaas 'n goue kroon op sy kop. Lewe het hy van u gevra. U het hom dit gegee, 'n lang, lang lewe. Omdat u uitkoms gegee het, is hy hoog in aansien. Met roem en eer het u hom oorlaai. U maak hom altyd voorspoedig. U skenk hom oorvloedige blydskap deur u nabyheid. Die koning vertrou op die Here en deur die trou van die Allerhoogste struikel hy nie. U hand sal al u vyande vind. U regterhand sal u haters tref. Wanneer u verskyn, Here, sal u hulle verteer soos in 'n oond. In u toren sal u hulle vernietig en die vuur sal hulle verteer. U sal hulle kinders van die aarde af verdelg en die mensheid verlos van hulle nageslag. As hulle kwaad teen u beraam, bose planne uitdink, sal hulle niks uitrig nie. Wanneer u met die boog na hulle mik, slaan hulle op die vlug. Laat u mag seëvier, Here, dan sal ons u krag besing en daaroor roem. Hierdie interskoolweek is 'n baie opwindende tyd vir Graafreinetters. Skoolkinders en ouers bars van trots. Hulle bars van trots as hulle so langs die veld staan om hulle spanne te ondersteun. 'N Mens hoor sommer eintlik van ver af hoe die spanne van die paviljoene af aangemoedig word. Hoe daar van die paviljoene af gesing word. Daar is hierdie samehorigheid by elke skool, hierdie samehorigheid by die ondersteuners en natuurlik ook vrolikheid en blydskap wanneer jou span gewen het. Skoolkinders sing skaamteloos, hardop. Hulle sing bly hulle skoollied. Nou, daar's iets van hierdie, nie heeltemal dieselfde nie, maar daar's iets van hierdie opwinding. Daar's iets van hierdie trots, iets van hierdie blydskap, hierdie samehorigheid in Psalm 21. In Psalm 21 hoor ons hoe die volk hardop sing, trots sing, skaamteloos sing, en hulle sing breë bors van hulle koning wat oorwin het. Die koning het gewen. Ons kan sê, hierdie psalm is die kerkvolk se lied. Dit is die lied van God se volk. Sou ons dit miskien ons volkslied kan noem, sonder die politieke konnotasies. Dis die lied van God se volk. Dis die volkslied vir ons koning. Is 'n lied wat ons bly sing omdat ons koning gewen het. Hierdie psalm, Psalm 21, vorm deel van 'n handvol psalms wat gaan oor die koning. En in hierdie psalm sing ons oor verskeie aspekte van die koning se lewe. Verskeie aspekte van sy koningskap. In hierdie sogenaamde volkslied sing ons die volk van God oor die koning. Ons sing van die koning. Eintlik sing ons danksy die koning, danksy sy oorwinning. Ons sing bly oor sy mag, ons is bly oor die mag en die krag van die koning, en ons sing ook in vertroue in sy mag. Daar is by ons blydskap en vertroue in hierdie lied wat ons as volk so saam sing. Ons sing bly, want God het die gebed van Psalm 20, die vorige psalm, gehoor. Kan nie onthou in Psalm 20 het die volk gebid dat die Here die koning sal seën. Die koning wat die slagveld betree op die dag van onheil, toe bid die volk en hulle vra, Psalm 20 vers 3 en 6. Mag hy, mag God u o koning te hulp kom. Mag die Here alles gee wat u vra. Dit was die gebed in Psalm 20. Nou is Psalm 21 die lied wat die volk sing na afloop van die oorlog, na afloop van die gebeure op die slagveld.
Die Heere het geluister na die gebed wat die volk gebid het. Die Heere het die koning geseën. Die Heere het geantwoord. Nou sing hulle in Psalm 21 vers 2 en 3. Heere, dit is oor die openbaring van uw macht dat die koning so blij is. Dit is oor die oorwinning wat u hom gegee het, dat ons, of dat hy so jubel en juig. Die wens van sy hart het u vervul. Wat hy gevra het, het u hom nie geweier nie. En jy sien, in die psalm gaan het eindelijk ook nie eers oor die blijdskap van die volk nie, dit gaan oor die blijdskap van die koning. Die koning is blij oor die oorwinning. Die koning is blij, want die Heer het vir hom sy wens gegee. En die psalm is geskryf vir 'n tyd van koninklike sukses. Of wanneer 'n nuwe koning gesal word, gekroon word. Dis hoekom ons kan sê, dit is die volkslied. Want is by hierdie plegtige geleentheid waar 'n nuwe koning gesal word, dan staan die volk daar en hulle sing hom toe. En hulle sing oor die koning se verhouding met God. Hulle sing oor die koning se sukses wat die Heer hom gegee het. Hulle sing oor die koning se vertroue op God. Die fokus van die volk is geheel en al op God se verhouding met die koning. Val het jou ook op, hier in Psalm 21, hoe die fokus regtig nie op ons val nie. Nie op die omstanders nie, nie op die volk nie, maar die fokus is regtig op God en die koning en hulle verhouding. Ons moet erken, ek moet erken, dat ons baie keer as Christene ook 'n selfgesentreerde fokus in die lewe het. En ons lees ook die Bybel met 'n selfgesentreerde fokus. Ons lees dit deur 'n selfgesentreerde lens. So wat ek bedoel is, jy lees byvoorbeeld die verhaal van Abraham en Noag en Dawid. En dan reken ons, ek is die hoofkarakter. Ek lees myself in die verhaal in. Ek is soos 'n Abraham. Ek is soos 'n Noag. Ek is soos Dawid. Ek is die hoofkarakter en my probleme in die lewe is Goliat. En ek moet met geloof my probleme verslind. Sien, ek is die hoofkarakter. Dis 'n baie selfgesentreerde manier om die Bybel te lees. Psalm 21 leer ons. Ek en jy is nie die hoofkarakter nie. Het gaan nie oor ons nie. Het gaan nie oor ons nie. Die kerk, die Bybel, die doop, wat ons vanoggend gaan sien, gaan in die eerste plek oor die koning. Ons is nie die hoofkarakter nie. Ons staan op die kantlyn. Ons sing van die koning. Ons sing vir die koning. Ons sing as gevolg van die koning. Ons sing nie as gevolg van onsself nie, ons sing nie vir onsself nie. En met ons fokus op ons koning, is daar by ons hierdie samehorigheid. Daar kan ons maar sê by ons hierdie opwinding. Want ons het hierdie een fokus op hom en hom alleen. Ons is nie elkeen gefokus op onsself, elkeen as individu nie. Ons fokus op ons koning. Ons is trots nie op ons of oor wie ons is, of wat ons vermag nie. Ons trots lê in wat hy vermag. Ons roem op die Here. Dis wat roem beteken. Alle roem gaan na God toe. My identiteit lê absoluut in my koning en wie hy is en wat hy my gemaak het. Ons weet die koning van wie ons in hierdie volkslied sing, is natuurlik die Messias. Ons sing nie hier van die mag van die volk nie. Sing nie hier van die oorwinning van die volk nie. Ons sing hier van die Messias. Koning Dawid het hierdie psalm geskryf, dit weet ons, het staan daar tereg. Maar Dawid leer ons nog die heel tyd, hy het ons in Psalm 2 geleer, hy het ons in Psalm 20 geleer, en hy leer ons nou weer, dat ons in hom, hy wat Dawid is, in hom moet ons leer om die Here Jesus Christus raak te sien. Dawid is 'n skaduwee van die Messias. Psalm 21 is geskryf deur mensehande, deur 'n mensekoning, maar elke nou en dan skemer daar iets van die goddelike koning deur. Kyk byvoorbeeld vers 5. Lewe het die koning van u gevra, u het om dit gegee, 'n lang, lang lewe. Ons sou dit ook kan vertaal met, hier staan die Here het vir die koning 'n ewige lewe gegee. Dawid het nie vir ewig geleef nie, so dit kan nie gaan oor hom nie.
Duidelijk praat hy nie hier van homself wat eeuwig lewe nie, want David is in die graf. Daar is 'n ander koning wat vir eeuwig lewe, en dis waaroor dit hier gaan. Is die koning Jesus Christus, wat vir eeuwig lewe. Is die koning Jesus Christus wat verhoor is op Golgotha. Dis hy wat oorwin het op die slagveld. Dis hy wat opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, triomfeer, sit op sy troon, hy is suksesvol. Hy leef vir eeuwig. Dis hoekom Psalm 21 is nie net die lied van 'n ou volk in 'n ou tyd vir 'n ou koning nie. Psalm 21 is 'n lied vir my en jou as Christene in die jaar 2022, want ons sing vir dieselfde koning, die ewige koning, wat nou steeds koning is, die Here Jesus Christus. Hy is gekroon as ewige koning uit die geslag van David. Dit was die belofte in 2 Samuel 7 vers 16. In vers 4 is daai profesie ook van die Here Jesus Christus se hemelvaart. Vers 4 sê: "U skenk hom voorspoed en geluk." Let wel, weer eens die fokus op die koning. Nie die Here skenk voorspoed en geluk vir die volk nie. U skenk hom, die koning, u skenk hom voorspoed en geluk. U plaas 'n goue kroon op sy kop. Terloops, hierdie goue kroon wat die Here plaas op die koning se kop, dui op meer as 'n letterlike kroon, dit dui op koningskap. Dit dui op heerskappy, regeermag. So God het vir Jesus Christus die regeermag gegee, die heerskappy gegee, toe hy opgestaan het uit die dood, het hy dit ook gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Christus op die troon, Christus die koning, en die volk sien hulle self as onderdane. Die volk sien hulle self as deel van hierdie koninkryk van die Here Jesus Christus. Onderheerskappy van Jesus. So met die sing van hierdie Psalm 21 volkslied, kyk die volk na hulle koning wat magtig regeer. Daar was 'n wyse vrou in die Tweede Wêreldoorlog wat ook gevange geneem is omdat sy Jode gehelp het en weggesteek het. En sy het hierdie baie treffende ding gesê. Sy het gesê, as jy na die wêreld kyk, dan raak jy angstig. As jy binne in jouself kyk, raak jy depressief. As jy na God kyk, vind jy rus. Baie van ons is rusteloos. Baie van ons, Christene, ons is beroof van ons blydskap. Weet jy hoekom? Miskien, omdat ons 'n bietjie vergeet om na ons koning te kyk. Ons kyk te veel na binne. Ons kyk te veel na wat in die wêreld om ons aangaan. Ons kyk te min na God. Psalm 21 help ons. Help ons om blydskap en rus te vind, want met hierdie lied fokus ons geheel en al op ons koning. Ons fokus op die een op die troon. Hy kan nie misluk nie. Hy leef vir ewig. Ek sukkel om op die Here te vertrou. Ek sukkel om gehoorsaam te wees, maar dan kyk ek nie na binne nie, dan kyk ek na die een op die troon. Hy vertrou, hy is ten volle gehoorsaam. Kyk vers 8 sê, die koning vertrou op die Here, en deur die trou van die Allerhoogste struikel hy nie. Ek struikel, hy struikel nie. Ek kyk weg van myself na hom. Hy is koning, ons is sy volk. So in daai sin sien ek myself ook nie in die eerste plek eers as 'n Suid-Afrikaanse burger nie. Ek sien myself as 'n burger van die hemelse koninkryk. Ek sien myself as 'n onderdaan van die hemelse koning, die Here Jesus Christus. Ons sing opgewonde tydens interskole en ons sing vol trots op die paviljoene van Loftus. Maar ons moet ook vra, sing ons as kerk ook bly van ons koning? Sing ons as volk van God oor die een wat op die troon sit. Ons sing, bly oor sy mag, maar ons sing ook vol vertroue in sy mag. As die koning oorwin het, as hy op die troon sit, soos wat die volk in die eerste verse sing, hoekom is daar nog soveel vyandigheid in die kerk? Hoekom word Christene vervolg? Hoekom kry die kerk swaar? Hoekom is daar soms teenkanting in hierdie wêreld teen Christene? Want hoewel die koning, Jesus Christus, op Golgotha reeds oorwin het,
en opgevaar het en op die troon sit, leef ons nou in een tyd waar die Here se vijanden hulle laaste houwe inkry. Dis die tyd waarin ons nou leef. Die Bijbel praat van die laaste dae. Die koning het nog niet finaal afgereken met sy vijanden nie. Is nie alles een leen wat die volk hier sing nie. Is nie een leen dat die koning oorwin het nie, hy het oorwin. Maar hy sal kom om een dag finaal af te reken met sy vijanden. Dan zal hij zijn macht openbaar en hij zal krachtig zijn oordeel uitspreken. Dit zing ons in vers 9 tot 14 helder en duidelijk. Die oordeel van God, die machtige oordeel van God oor die vijanden van hom. Zelfs die demonen. Die demonen weet al te goed dat daar een dag komt waar die Here met hulle gaan afreken. En dus ook om die demonen so absoluut vreesbevangen was toen Jezus naar die aarde gekom het. Toe hy geleid het op aarde en gekruisig is op Golgotha. Die demon het nie geweet wat Jezus hier kom doen nie. Hulle het nie geweet Jezus kom om ons te red nie. Die demon het gedink Jezus kom naar die aarde om hulle te pynig. Luister wat sê die demone in Matteus 8 vers 29. Skielik begin die demone skreeuw en hulle sê, wat het ons met u te doen, Seun van God? Luister nou, het u hierin gekom, met ander woorde, het u aarde toe gekom om ons voor die tijd te pynig? Jy sien hulle weer daar kom een dag, waar die koning sal oordeel. Maar nou sê hier op aarde, wat gaan aan? Het u gekom om ons voor die tijd te pynig? Het die dag al aangebreek, wat u machtig die oordeel gaan uitspreek? Hulle het nie besef, Jezus kom om te red nie. Die demone sidder, broeders en sisters, wanneer ons hierdie lied, wanneer ons as volk van God hierdie lied, Psalm 21 sing, die demone sidder, want hulle weet wat ons sing is waar, en hulle wacht vir daai dag, wat die koning finaal met sy vijanden gaan afreken. Die demone sidder, wanneer ons hier sing in vers 9 en 10, u hand, met andere woorde Godse hand, sal al uw vijanden vind. U rechterhand sal u haters tref, wanneer u verskyn, Here, sal u hulle verteer soos in een oond. In u toren sal u hulle vernietig en die vuur sal hulle verteer. Die vijanden van God het nie een wegkryplek nie. As God jou soek, weet hy precies waarom jou te kry. Baie van ons ontken dit, maar selfs die demone weet dit. Hierdie verse verwys en is in lijn met die profesie van Maleagi 4 vers 1. Die dag kom en hy brand soos 'n oond, die wat teen God in opstand is, sal die kaf wees en hulle sal verbrand word. Deur die dag wat kom, sê die Here die Almagtige, daar sal van hulle nie 'n wortel, nie 'n tak oorbly nie. Sien die gedachte wat ons kry in hierdie tweede deel van hierdie lied, is dat ons Here Jezus Christus nie net die koning is nie, maar hy is een actieve generaal, soldaat, wat oorlog maak. Wanneer u met die boog na hulle mik, slaan hulle op die vlug. God is een wat met die boog mik. Hier staan letterlijk, wat na hulle gesigte toe mik. Dis die koning op die troon. Dis die een wat oorlog maak om ons, sy volk, finaal te bevry. Dis die een wat in sy mag ook sal afreken met sy vijanden. Dit sal gebeur met sy wederkoms. Wanneer hy finale bevryding bring vir ons en finaal afreken ook met sy vijanden. Luister wat sê Paulus in 2 Thessalonicense 1. God is toch regverdig. Sien, en dis waaroor dit alles gaan. Waarom gaan God oordeel? Want hy is regverdig. God is toch regverdig? Die mense onder wie julle nou so lei, sal hy as straf ook laat lei. En aan julle leiding sal hy 'n einde maak, wanneer die Here Jezus met sy magtige engele in 'n vuurvlam uit die hemel verskyn. Dan sal hy die mense straf wat nie vir God ken nie, en die wat die evangelie van ons Here Jezus nie gehoorsaam nie. Die ewige verdoemenis sal hulle straf wees, altyd geban uit die teenwoordigheid van die Here en van sy wonderbaarlike mag. Dit is van daai mag waarvan ons ook sing in Psalm 21. Hier is die twee gedagtes in die Psalm. Die koning openbaar sy mag tot ons redding en die koning openbaar sy mag tot oordeel van sy vyande.
Laat u mag seëvier, Here, dan zal ons u kracht besing en daaroor roem. Ons weet die strijd is nog aan die gang, maar ons sing vol vertrouwen in hierdie mag van God. Vanochtend gaan ons met die doop getuies wees van Godse mag en Godse kracht in die leven van sy volk. Hoekom sal ons nog enigszins kinders kry? Hoekom sal ons nog enigszins in hierdie vijandige wereld kinders doop? Vir wat? Waarom sal ons nog enigszins christene wil wees in hierdie wereld? Wanneer die vijandigheid ophoop, wanneer dinge vir die kerk zwaarder en zwaarder raak, waarom? Want ons vertrouw in die mag van ons koning. Ons kyk nie na die wereld nie, nie na binnen nie, maar na die koning. Ons het baie gebede en ons het baie wense vir ons toekomst. Ons het baie wense vir ons kinders, ons het wense vir ons gemeente. Ons het hoop vir ons as christene hier in Suid-Afrika. Maar ons weet nie wat vir ons voorlê nie. Ons weet nie wat wag nie. Wat ons wel weet, is ons het 'n koning op die troon. Hy het oorwin, hy is suksesvol en hy is 'n magtige soldaat wat ons ook sal bevry. Hierdie dinge weet ons. Broeders en susters, vanoggend sien ons hoe God nog 'n kentjie by sy volk toevoeg. Nog 'n kentjie wat mag leer om vrolik te kan sing van die koning se oorwinning. Ons het rede om vanoggend bly te wees. Omdat ons 'n magtige koning dien. Ons het rede om vanoggend vol vertroue te wees. Omdat ons koning ook in sy mag sal seëvier. Vanoggend besef ons net weer, God se mag kan nie gekeer word nie. Hy is die hoofkarakter. As God se volk kan ons hierdie volkslied van ons skaamteloos sing, hardop sing. Ons kan vol blydskap sing, broeders en susters. Want ons roem op die oorwinning van ons koning. Amen.